Goeiemôre almal. Ek is baie hartseer om te sê Alita Nel is nie meer by Koebaai Vetnoi as ons pastoor nie. Maar ons verstaan dat sy ook 'n bietjie tyd op haar eie nodig het en soos die fases van 'n jaar is, is daar seisoene in ons almal se lewens waar ons betrokke is by iets en dan gaan ons weg. Koebaai Vetnoi is sterk nog net soos altyd en soos julle kan sien hierdie sertifikate en diplomas hier agter my wat so hier agter my koppie is. Is ek by Dominee Quinette Weitz en sy die pos aanvaar en sy gaan nou vir julle inspireer en julle dop hou en julle geestelike raad en advies gee. En dan natuurlik as jy nou geestelike berading nodig het, kan julle ons steeds Koebaai Vetnoi boek. Julle gaan net direk by Dominee Quinette Weitz boek. Sy is nou ons voltydse dominee en ek's baie opgewonde om dit te sê. Hierso sit sy. Hallo Quinette. Hallo. Hoi. Dankie. Dankie dat julle inskakel en dankie vir die geleentheid Alita. Ek gaan so een keer 'n dag by julle incheck. So as daar iets is, skree asseblief of kontak my. Ek weet eintlik nog nie heeltemal hoe dit werk nie, maar Alita sal dit lekker verduidelik. Ja, en ek sien uit na ons journey saam. So asseblief. Dis sy. So julle is in goeie hande, en sy gaan vir julle definitief oppas. En soos Dominico, Pastor Alita het elke dag aan mekaar al die boodskappe geantwoord. Ons het Aran altyd baie besige besighede en sy het 'n praktyk ook. So sy gaan nie die heel dag op die kleskamer wees nie, maar sy gaan een keer 'n dag inloer. Almal antwoord wat sy kan as dit nodig is en as jy 'n vragie het, kan jy haar vra en sy sal julle antwoord op die kleskamer. Ons is lief vir julle. Onthou, ons gaan nêrens nie. Ons is net so sterk soos altyd.